Goeiemôre, goeiemôre, goeiemôre aan al ons pragtige mensies. Prys die Here. Man, het julle lekker geslaapies? Ja, man. Wat 'n wonderlike voorreg weer vandag. Koelerig, bewolk, maar weet wat, die warmte van Koning Jesus is hier vir my en vir jou. Kom ek nooi jou om saam met my, Pastoor Teddy, kom ons vat bietjie so snytjie vir snytjie brood vandag uit die woord uit. Is jy gereed? Here, baie baie dankie. Dankie vir hierdie wonderlike voorreg, Here, om in U naam te kan vergader, saam met my boeties, saam met my sissies. Here, saam met om die tafel te kan sit, ons hande saam te kan gebruik en in te steek in hierdie snytjie brood, Here, en stukkie vir stukkie te kan eet. Here, dankie dat U die lewende brood is, Here. Dankie dat ons die voorreg het, Here, om U liggaam te kan deel met mekaar. Abba Vader, seën hierdie woord in Koning Jesus. Amen en amen. Halleluja. Halleluja. My broer en my sussie, vandag wil het so 'n mooi gedeeltetjie. Julle, ons almal ken Psalm 23. Psalm 23, maar dit is vers 6 en hy sê: "Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe en ek sal in die huis van die Here bly in lengte van dae." Nou dink ek sommer dadelik aan Romeine 8, dink is vers 28 wat sê alles werk ten goeie mee vir die wat op die Here vertrou. Kom ons kyk gou weer. Alles werk ten goeie mee vir die wat op die Here vertrou. So my broer en my sussie, as alles ten goeie uitwerk vir die wat op die Here vertrou. En ons kyk na vers 6 van Psalm 23. Wat 'n awesome belofte is dit nie vir Koning Jesus om aan my en jou te maak nie? Want hy sê net goedheid en guns sal ons volg. Hy maak 'n belofte aan jou dat goedheid en guns. Onthou net, ons moet in die wil van die Here wees om hierdie beloftes te kan ontvang. Ons kan nie in die wêreld wees, ons kan nie uit sy wil uit wees en dan dink ons kan nou dit ontvang nie. No ways, no ways. Ons moet ons kant bring. Die Here bring altyd sy kant. So, jy moet jou kant bring. Alles werk in goeie mee vir die wat op die Here vertrou. Kom ons gaan terug na Matteus 6:33. Versoek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. Daarna sal alles vir jou bygevoeg raak. Kom ons werk dit by vers 6 in. Hy sê alles werk ten goeie mee. Ag. Net goedheid en guns sal my volg in die dae van my lewe. Hoor gou hierso, en ek sal bly in die huis van die Here tot in lengte van dae. Hy maak aan jou belofte dat jy vir ewig by hom sal wees. Hy maak aan jou belofte dat jy vir altyd in sy huis sal bly. My boetie, my sussie, die wêreld kan hierdie goed nie vir jou bied nie. Die wêreld gee vir jou een iets op alles op een slag en hy vat terug. Die Here vat nie terug nie. Nee, wat doen hy? Hy sê for eternity. Eternity. Hoor wat ek julle vertel. So as jy gereed om te kan ontvang van Koning Jesus af vir ewig en vir altyd? Is jy bereid om in sy wil in te beweeg? Is jy bereid om alles vir hom te kan gee? Want hy gee sy alles vir my en vir jou. Weet jy dit? Is jy gereed vir dit? Kom ek en jy ontvang dit. Vir net goedheid en guns sal ons volg al die dae. Hoor net, nie net vir môre nie, nie vir gister nie, nie vir eergister of oormôre nie, vir al die dae van ons lewens. En ons sal in die huis van die Here bly tot 'n lengte van dae. Is jy gereed om dit te ontvang? Here, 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 hoe awesome is hierdie beloftes van U nie? Here, ek weet die woord sê ons moet U gereeld herinner aan die beloftes. Maar Vader, ek dink ons kry te skaam om dit te doen, want ons is nie in U wil nie, Here. Ons lewe nie volgens U wil nie, Here. Want Here, as ek net dink aan Romeine 8:28 wat sê alles werk ten goeie mee vir die wat op die Here vertrou. Vertrou ons U werklik sodat ons kan net goedheid en guns ons kan volg? Nee Here, ons is bietjie stout, ons is bietjie uit lyn uit. Daarom vra ek U, Here, asseblief help U ons laat ons in lyn kom met U, Here. Laat ons in U wil in sal beweeg, Here. Abba Vader, my boeties en sissies wat saam met my brood breek, my boeties en sissies wat saam met my 'n pad stap met U, Here, wil ek vandag vir U vra, Abba Vader, lei U ons. Here, moenie laat ons ons eie besluite neem nie. Want dit gaan nie lekker werk nie. Nee, Here. Want ons gaan uit lyn uit beweeg. Want ons gaan shortcuts wil cut, Here, sodat dit ons pas en nie U pas nie. Abba Vader, ek vra U mooi vandag in die naam van Koning Jesus. Lei U ons, Here. Here, wat hier in vers 6 staan van net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe en ek sal in die huis van die Here bly in lengte van, ek soek daai hele belofte, Here. Ek soek nie net 'n part of it, Here. Nee, ek soek 'n hele belofte. Maar om daai belofte na te kom, Here, of te ontvang, moet ek sorg dat ek in U wil is, Here. Ek moet U koninkryk eerste stel in my lewe, Here. Dankie daarvoor, Koning Jesus. Dankie dat U so gehoorsaam is. En ons ook gehoorsaam moet wees aan U, Here. Here, vergewe ons sondes, net soos U dit kan vergewe, Here. En lei ons deur hierdie dag. Dis my gebed in die almagtige naam van Koning Jesus. Amen en amen. Boeta, sissa, net goedheid en guns sal jou volg al die dae van jou lewe. En jy kan ook in die huis van die Here bly in lengte van dae. Maar vertrou die Here met alles. Lief julle baie.